Ek wil vir elke doem profeet. Ek wil vir elke doem profeet en waarseer wat nee gestem het in die referendum van 1992. Vir almal van julle wat julle vandag verlekker en maak of julle alles geweet het, wil ek vandag net die volgende sê. Luister baie baie mooi en ek sê dit met baie baie respek. Julle is deel van die probleem. Hoekom? Want julle het saad van duisternis, waarsere en vervloeking oor Suid-Afrika se toekoms geplant. Onvrugbare bome met dorings en takke en met julle woorde is met julle woorde geplant. Deur julle uitsprake het julle Suid-Afrika vervloek. Die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong. Julle het dood oor Suid-Afrika gespreek. Nie lewe nie. Hoekom? Omdat julle alles in vlees kyk en nie in gees nie. Hoe sê die gesegde, jakkels prys sy eie ster? Dit is wat nou gebeur. Na 27 jaar verlekker homself en sê, ek het jou mos gesê, jy moet nee stem, nie ja stem nie. So jakkels prys sy eie ster, maar eintlik is hy of sy deel van die probleem. Waar is julle geloof? Vertel gou vir my, die wat nee stem, waar is julle geloof? Ons God vat 'n man soos Paulus in die boek Handelinge en binne sekondes verander hy hom tot voordeel van sy koninkryk. Almal ken die Bybel. Almal is, die meeste van julle is gelowiges. God vat 'n man soos Paulus en binne 3 dae gemaak hy hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan God vir jou doen? Wat kan God vir my doen? Wat kan God vir elke liewe persoon, wit, bruin en swart in Suid-Afrika doen? Wat kan God vir ons president doen? Maar nee, verstaan jy, julle maak God klein, piep, piep klein. Plaas dat julle bid, 'n nuwe lewe binne die dooie bene in ons land inspreek, volgens die woord, Esegiël 37 vers 3 tot 10. Daar is baie krag in gebed, maar nee, dit is baie vinniger en meer gemakkeliker om alles sleg te sê, te beskinder en te vervloek. Dit is baie makliker en meer geriefliker om hoogmoedig te wees en te dink jy is beter as 'n ander. Dit is baie makliker en meer geriefliker om opstande te orkestreer. Dis mos maklik en jou politieke wil, 'n mening van Suid-Afrika op ander mense af te forceer of af te druk. Jou haat vir ander kulture ken geen perke nie. Dit is die probleem. Wat leer die Bybel jou? Van vreemdelinge binne jou land. Wat leer die Bybel jou? Hoe moet jy optree? Hoe moet jy hulle behandel? Kom ons kyk wat sê die woord. Levitikus 19 vers 33 en 34 sê die woord, wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julleself. Julle was immer self ook vreemdelinge in Egipte. Ek is die Here, julle God. Wat het die apartheidsregering gedoen? Sê gou vir my, wat het die apartheidsregering gedoen? Hoe het hulle mense behandel? Hoe het hulle opgetree? Nee wat, julle is deel van die probleem binne Suid-Afrika. Julle maak dinge nie beter nie. Sê gou vir my, julle wat so goed en perfek is, julle wat alles reg doen en nooit foute maak nie, julle wat nie sonde het nie, hoeveel mense het julle al na die Here toe gelei in die laaste 27 jaar? Hoeveel mense het julle al gedoop? Hoeveel ure het julle op julle knieë in gebed deurgebring vir julle land, vir julle regering en vir al ons mense, wit, bruin en swart? Of is julle ook een van daardie soort Christene wat praat van my mense, jou mense en ons mense? Jy sien, daagliks hoor ons hoe mik alles vir selfbeskikking. Ons moet nou, vertel jy, ons moet nou trek na een hoek toe en dan moet ons mure om onsself bou. Maar Jesus, as ons kyk na die voorbeeld, ons rolmodel, wie hy was en wie hy altyd sal wees, hy het vir ons kom leer, vertel as ons kyk na hom, dat Jesus het nie mure om hom gebou nie. Vertel, Jesus het ook nie gaan wegkruip nie. Jesus het dan juist gekom vir die siekes en die sondaars. Nou waar val julle uit? Verstaan jy, waarheen is julle op pad heen? Nee wat, julle dien God met die mond en nie met die hart nie. Skyn heilig, hypocrites, halwe Christene, julle gee vir Satan ver te veel eer en erkenning as wat hom toekom. Onthou, Jesus het hom klaar aan die kruis oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. En ons staan op daai woorde.
En dit is baie, baie belangrijk. Julle vijand is in vlees, natuurlijk. Dit is hoe julle optree. Julle vijand is in vlees. Verstaan, julle vijand is brein en zwart mense. Dit is wie julle ware vijand is. Maar julle verstaan nie die woord nie. Julle word blind en doof gemaakt door die God van hierdie wereld. Satan en al sy bose machte. Julle is klein babatjies in die geloof. Babatjies wat melk drink en nie met vleis gevoed kan word nie, want julle kan nog nie die vleis verteer nie. Verstaan jy die woord? Som julle harte duidelik op. Die Bijbel, die woord van God, som mense, wat so vleeslik alles kyk, hulle vijand is wit, brein en zwart mense, of weer van die andere kant al wit mense, en so gaan hulle aan, hulle is wereldse mense, Romeine 8 vers 5, som die woord van God, julle baie, baie duidelik op, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Verstaan jy, daar is een verskil as jy vleeslik optree, wanneer jy deur Godse oë naar die wereld kyk en deur die gees praat en optree, is een absolute groot verskil. Handelinge 28 vers 25 tot 28 hier die Here vir my, hoe waar is dit toch wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het? Hy het gesê, ga na hierdie volk toe en sê vir hulle, julle sal hoor en toch niks verstaan nie, en kyk en toch niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oor toegemaak, so dat hulle nie met hulle oor kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en hulle laat ek hulle gezond maak nie. Julle moet nou goed verstaan dat Godse boodskap van redding naar die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister. Jy sien, julle is wereldse mense. Julle is in die wereld vastgevang, julle geniet die wereld. Vertel jy, wereldse mense kyk alles deur vleeslike oë, hulle tunnelvisie, en hulle kyk dit deur hulle eie oë, hulle kyk nie deur Godse oë, hulle verstaan dit nie, omdat hulle blind en doof, so hulle is wereldse mense, verstaan jy, en hulle geniet die wereld. Baie mense, jy kan sien hoe geniet die mense die wereld die buiten. Nou, onthou net een ding, God is gees, ons moet God in gees kan aanbid. Hoor vandag die woord van die Here. Luister mooi wat ek nou gaan lees. Efesiërs 3 vers 5 en 6. Luister baie mooi. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Gees, dis die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, luister nou mooi, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die lichaam, dis die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, geestelike lichaam in die geestesrealm en lede van die lichaam van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Is dit nie 'n kragtige skrif? Ek wil hom weer lees, want ek wil hê jy moet dit mooi luister, jy moet verstaan wat die saad wat ek in jou hart plant. Luister mooi, Efesiërs 3 vers 5 en 6, ek lees het weer. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak, soos God het nou deur die Gees, dis die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en die lede van die lichaam van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Jy sien, die tafel is totaal en al deur Jesus Christus gelyk gemaak. Jesus het vir elkeen van ons 'n kans gegee, wit, bruin en swart, om Jesus Christus aan te neem, om deel te word van die volk van God. En die volk van God is 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die een lichaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem die geestelike volk van God, wat enige persoon wat in Jesus Christus glo kan deel word van die lichaam. Maak nie saak wat 'n kleur vel jy het nie, maak nie saak wat 'n taal jy praat, maak nie saak of jy 'n man, vrou, vir kind is, maak nie saak waar jy bly in hierdie hele wêreld nie, as jy met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die Christus die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees en word jy deel van die een lichaam van Christus. Baie belangrik, dis hoekom Jesus ook sê in Matteus 12 46 tot 50, wie is Jesus se moeders, wie is sy broer, wie is sy susters, almal wat die wil van God doen.